Ek is so bly, dit is Moedersdag, en ek is so bly, daar word 'n dag gegee, vir Moedersdag. En ek gaan sommer begin om jou te bedien, net soos wat die Heilige Gees het in my hart gelê het, en in die eerste plek, weet ons, dat die woord van die Here sê, dat die gebede van die gelowiges 'n aangename geur in die hemel is. En daarom gaan my eerste gebed net op vir 'n groot dankie. Dankie dat ons ma's gehad het op hierdie aarde wat ons vooruit gegaan het en wat in die hemel deel is in die wolk van getuienisse wat ons aanmoedig om hierdie wedloop te hardloop. En so graag sou ek my eie skoonma wou geken het en vir haar vanoggend net ook 'n bos blomme gegee het om net ook vir haar te sê dankie ma vir wat ma gedoen het op hierdie aarde. En by my eie ma sal ek so lank stil gestaan het, by ma Magdalt. Ek was so baie lief vir haar, sy was so 'n fantastiese ma. 'N ma by wie 'n mens soveel kon geleer het. En ek is so dankbaar, dat ek die blomme vir haar gegee het op aarde, terwyl ek nog kon. Maar as ek vanoggend my hand net in die hemel sou kon ingesteek het, sou ek net namens elke kind wat vanoggend met 'n traan dink aan hulle ma wat nie meer by hulle is nie, net so namens hulle wou gesê het, dankie Here vir 'n ma, vir 'n ma wat nie ophou bid nie, maar wat nou nog vir ons aanmoedig om hierdie wedloop te hardloop. En dan is die tweede roos wat ek graag wil gee vir mamas wat nie daar die bondeltjie liefde in hulle hande kon vashou, in hulle arms nie, kon koester nie. En mamas wat dalk vanoggend seer is, omdat al herinneringe wat hulle nou het, is 'n foto ergens in 'n album. En vir jou wil ek net sê, in God se groot almagtige plan, kyk ons nou in 'n spieël en ons sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal jy alles sien, soos dit werklik is. En mag Heilige Gees jou kom vertroos, sodat jy eendag sal kan sien. Maar jy was 'n mamma, wanneer jy met daardie klein ding van jou weer herenig word. En dan gaan hierdie roos vir ma's vanoggend wat daarna smag om iets van hulle kinders te hoor. Weet jy, daar is soveel boodskappe wat ek in die laaste tyd gekry het. Waar kinders net van hulle ma verwyder is. En vir hierdie ma wil ek net hierdie boodskap gee en sê, weet jy, die Here sien jou hart raak. En die Here is al een wat jou omstandighede ken. En my gebed sal altyd wees, dat jy sal ervaar, uit die oë van die Here uit, dat hy nie 'n fout gemaak het, dat jy die ma moes wees, van die kind, wat jy in die lewe gebring het nie. Mag jou seer ook vandag vertroos word, deur die Here. Hierdie roos wil ek gee vir dogters, vir vrouens wat nog nie mamma is nie. En ek wil dit opdra aan jou en ek wil bid dat die Heilige Gees jou sal vul met
wat het is om 'n moeder te wees. Dat jy regtig sal verstaan hoe baie belangrike rol dit is. En dat jy nooit sal dink, dit is alles maar net te vergeefs nie. En hierdie laaste roos wil ek gee vir vrouens wie se moederskoot leeg is. Daar ken jy die pyn van 'n baba wat jy ook so verloor het. Daar ken jy die pyn van hoeveel keer probeer om 'n kind te hê. En dan wil ek ook sê, vir jou het die Here ook nodig in sy koninkryk. Daar is soveel kinders op hierdie aarde, wat 'n geestelike ma kort. Wil jy nie maar jou fokus daarop draai, en verander 'n ma wees, wat nie 'n ma kan hê nie. En dan is my moederskap, boodskap, my moedersdag boodskap, uit Johannes 19 uit, daarvan uit vers 24, en toe Jesus sy moeder sien, en die disipel wat hy lief gehad het, by haar staan, sê hy vir sy moeder, vrou, daar is die seun, en daarop sê hy vir die disipel, daar is jou moeder, en van daar die uur af het die disipel haar in sy huis geneem. Jesus was nie disrespectvol, toe hy vir sy mama vrou gesê het nie. Maar hy wou in daardie oomblik ook vir haar gesê het, jy is nie net my ma nie, maar ek is ook jou redder. En hy het haar so lief gehad, dat hy haar toevertrou het aan die disipel Johannes, wat hom die liefste gehad het. Hy het haar aan niemand anders toevertrou nie, want hy het geweet, Johannes was die een wat die naaste was om sy hart te verstaan, om sy hartklop te ken. En daarom het hy vir haar gesê, daar is jou seun, vir Johannes, daar die groot opdrag gegee, kyk na my ma. Kom ons staan so 'n bietjie stil by Maria se hart. Ek dink op daardie oomblik, sou sy soveel keer gevoel het, dat daar maar eerder fisiese swaar deur haar hart sou gaan, in plek van haar geliefde seunsin. En moes sy toch aan daardie woorde gedink het van Simeon, waar hy gesê het, daar sal 'n swaar deur jou hart gaan. En vandag wil ek vir elke kind sê, 'n moeder se liefde is amazing. En 'n moeder se liefde is vir jou daar. En ons sou graag wou keer vir elke swaard wat deur jou hart gaan. Maar ons kan dit nie doen nie. Maar ons ken 'n Jesus wat voordat ons in ons moeder se skoot was, ons gekies het om 'n moeder te wees. En vandag sê ons dankie vir elke moedersdag wens. Maar vandag wil ons ook vir elke kind van ons sê, vir ons man sê, dankie dat ons in julle lewe die rol speel om 'n ma te kan wees en om 'n vrou te kan wees. Vader, dankie vir Jesus, wie vir ons kom leer het vanoggend, hoe belangrik 'n ma is, hoe belangrik 'n vrou is, waar soveel vrouens afgeskryf was, het hy vir hulle 'n plek gegee om hom te volg. My gebed is, Here, dat elke vrou, elke dogter, wat na hierdie boodskap luister,
ook sal aansluit by hulle wie Jesus gevolg het en hom sal volg, want by hom sal ons leer wat het werklik is om geseën te wees. 'N lieflike, lieflike Moedersdag vir jou. Mag die rose in jou lewe nooit ophou nie.